Goeiemorgen, ons is vanochtend hier in die begin van oktobermaand bij mekaar. Oktobermaand wat ook bekend staan als die mooiste maand. Ons is in hierdie ochtend bij mekaar om saam tot rust te komen en om so die mooi van die lewe te vier. Mag ons ook in hierdie ochtend dier God aangeraak word, zodat ons hier vandaan verder kan gaan en voluit kan leef in die week wat voorlê. Kom ons buig vir 'n oomblik voor die Here. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het, wat trouw bly tot in ewigheid en nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Vrede vir julle elkeen. Amen. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhoud. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlakte, vir groot, vir alles, en u sorg dag na dag vir my, u kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is u, hoe groot is u, word mens in ons gebroke wereld. Kom vestig hy sy koningsheerskappij. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Want hier die hele skep en klink dit saam.
O Heere, onze God, ons is in die ochtend hier bij elkaar om in nabijheid te vier, om u te geniet. Heere, en baie dankie dat ons kan weet dat u vir elk een van ons een baie speciale plek in u hart het. Dankie Heere dat u vir elkeen van ons in die oog het. En dankie Heere dat ons in hierdie ochtend op verskillende plekke by mekaar kan wees om eer aan u te bring. Mag dit wees dat waar ons ook al is, u verheerlik sal word deur ons lewens en deur ons saamwees. Baie dankie dat ons op u kan vertrou. En help ons Here dat ons oë deurentyd op u gerig sal bly. Amen. Eksodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land waar die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Toe die volk die dondersla en die klank van die ramshoring hoor, en die weerligte en die rook op die berg sien, het hulle van angs gebewe en op 'n afstand bly staan. Hulle sê toe vir Moses, praat jy liever met ons en ons sal luister. Moet toch nie dat God met ons praat nie, want dan sal ons sterf. Maar Moses het die volk geantwoord, moenie bang wees nie, want God het gekom om julle te toets. Hy wil hê, julle moet ontzag hê vir hom en nie sondag nie. Ek het 'n baie sterk vermoede dat die meeste mense 'n behoefte het aan 'n plek waar hulle veilig en geborge kan voel. So 'n soort van 'n happy place. En dan wonder ek, waar is so 'n plek vir jou? Het sou natuurlik in 'n mens se familie kon wees. Daar waar jy geliefd voel en waardeer word. Hier in hierdie gedeelte kom God en hy maak dit aan die volk duidelik dat hulle 'n baie spesiale plek vir hom het. Hy vertel vir hulle hoe hy gekom het en in hulle lewe kom ingryp het. 'N lewe waar hulle swaar gekry het, waar hulle gewroeg het, ontnugtering beleef het en hulle dag vir dag afgesloof het. God kom
en hy bevry hulle van die farao en uit Egypte. Van hierdie onmenslike bestaan wat hulle lewenswyse geword het. Hy was ook op 'n lang reis saam met hulle, deel van hulle lewe. Daar waar hulle onstuimige oomblikke beleef het, waar hulle bewus geraak het van vertwyfeling wat by hulle aanwesig is. Selfs waar hulle wanhoop beleef het en agtergekom het dat hulle geloof klein raak en waar hulle by tye baie moedeloos was. Hierdie gedeelte begin deur te sê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slawerny bevry het. Dit is eintlik 'n baie persoonlike herinnering waarmee God hier na vore kom as hy vir hulle sê, kyk wat het ek alles vir julle gedoen. En so deur die loop van hierdie boek Exodus is daar verskeie plekke waar ons bewus raak van God se persoonlike betrokkenheid wat voortdurend kop uitgesteek het en aanwesig was. Hy was in 'n verhouding met hierdie volk van hom. En wanneer hulle honger gehad het, gee hy vir hulle kos. En wanneer hulle dors geraak het, gee hy vir hulle water. Hy was intens by hulle betrokke. En dan bevestig hy deurentyd dat hy by hulle was as hulle na hom vra. Selfs as hulle leiers verwyd het vir die manier waarop hulle optree. God gee vir hulle wat hulle nodig het om aan die lewe te bly. Kos en water. In Deuteronomium 6 word daar ook gepraat van hierdie selfde riglyne wat hy vir hulle lewe gegee het. En daar staan, sodat dit altyd goed kan gaan met ons, sodat ons kan bly lewe soos dit nou die geval is. Dan besef 'n mens dat hierdie wet eintlik 'n geskenk is wat God aan hulle gegee het met die oog op 'n goeie lewe. En dit was beslis nie die bedoeling dat dit 'n las moet wees nie. In die eerste 5 gebooie hoor ons telkens die woorde die Here jou God. Dit is asof God eintlik kom en vir die volk daarom kom herinner dat hierdie behoortplek, hierdie plek waar hulle veilig en geliefd kon voel en hulle self kon wees, eintlik by hom was, dat hy deurentyd deel was van hulle lewe. Ons raak bewus daarvan dat daar werklik 'n verhouding is tussen God en sy mense. En ja, dis amper asof ons alreeds hier sien hoe die familie funksioneer. Omdat jy aan my behoort, wil ek jou herinner aan die manier waarop jy moet lewe, hoor ons God in hierdie gedeelte. En dan weet ons mos nou dat daar vir die volk ook 'n nuwe land voorlê. 'n Nuwe land met nuwe mense. En hulle dink in alle waarskynlikheid anders. Hulle leef anders. En ja, dan doen hulle seker ook anders. God is besig om sy volk voor te berei op hierdie beloofde land wat op hulle wag. Vir wanneer sy mense in die nuwe omstandighede gaan leef, ja, daarvoor maak hy hulle gereed. En dit gaan nie vir God eerstens om die saak van reg en verkeerd nie, maar dit gaan vir hom oor die goeie lewe wat hy vir hulle in gedagte het. En daarvan weet ons, het Jesus self in die bergpredikasie
mos ook heel wat gepraat. Kom eens kyk nou naar die 10 gebooie as 'n sirkel van Godse liefde wat God trek en waarmee hy dan wil kom sê, lewe so en dan sal dit tot sy eer wees. Ietsie meer eers oor hierdie sirkel van die liefde. 'N Britse ontwikkelingssielkundige het navorsing gedoen oor ouers en kinders se funksionering. Hy het bevind dat kinders wat naby hulle ouers speel meer kreatief en avontuurlik is as kinders wat fisies of selfs emosioneel ver van hulle ouers gespeel het. Van nature was daar 'n soort van 'n vindingrykheid by hulle aanwesig. Ja, hulle was nuuskierig en hulle het gewaag. Hulle het ook meer energie getoon as die ander kinders. En as hulle geval het, het hulle opgestaan. En hulle het selfs meer gelag as kinders buite die sirkel. Wat gebeur hier? Wanneer 'n kind veilig en versorg voel, gebeur daar iets. Dis asof daar iets is wat vrygestel word. Ek dink ons sou kon sê, liefde stel die lewe vry, wat dalk net sluimerend aanwesig sou wees en nie benut word nie. Wanneer jy geliefd voel, word jy meer jouself. Liefdevolle mense gee ook lewe aan andere rondom hulle. Hierdie sirkel word met verloop van tyd al groter. 'N 1-jarige wil byvoorbeeld baie naby aan sy ouers bly. 'N 2-jarige kan al 'n bietjie verder weg van hulle speel. Terwyl 'n 3-jarige se sirkel van liefde so groot is soos die hele huis. En teen 15, dan is daai sirkel so groot soos die heelal. Maar weet julle wat? As hierdie sirkel reg werk en mooi ontwikkel, vorm dit innerlik. Aanvanklik is daar baie fisiese nabye kontak. Maar soos kinders ouers word en soos wat ons ouer word, dra ons hierdie sirkel van liefde binne ons rond. En uiteindelik neem ons dit saam waarheen ons ook al gaan. Hierdie sirkel van liefde help ons om die gebooie te verstaan. Die eerste 4 gebooie leer vir ons dat God se liefde is soos 'n sirkel wat ons altyd oral en van alle kante omsluit. Die eerste 4 gebooie sê daar is net 1 God en ons moet hom aanbid. Ons is sy naamdraers en ons moet saam tot rus kom om so die mooi lewe te vier. Ons hoor hier God se liefdevolle ouerhart. Ook in sy storie met Jesus, die Seun van God, en hoe hy op hierdie aarde tussen mense kon lewe het. Dit is hoe God is. En dan kan ek nie anders as hom te aanbid nie. Die laaste 6 gebooie help ons dan ook in hoe ons mekaar met liefde moet hanteer. As ons kyk na die laaste gedeelte van die gebooie,
dan hoor ons dat ons ons ouders moet respecteren. Dat ons nie mense moet doodmaak nie. Dat ons die huwelik moet respecteren. Dat ons nie moet steel nie. En dat ons nie moet jok nie. En dat ons nie jaloers moet wees nie. As ons hierdie woorde hoor en dit uitleef, dan lewe ons binnen Godse wil. En dan bring ons die eer aan hom en verheerlik ons hom. Daarom is dit ook nodig dat ons mekaar sal herinner aan Jesus' woorde toe hy oor die wet gepraat het. En probeer het om in een paar woorde een samenvatting van hierdie inhoud te gee. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou kracht. En die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Langenhoven het ons daarom ook gesê dat daar twee dinge is wat die lewe vir hom die moeite werd gemaakt het. En dit was die liefde wat hy ontvang het en die liefde wat hy aan andere kon gee. As ons leer om God die meeste lief te hê, sal ons ander mense beter lief hê as nou. Daar is twee vrae wat ons vir onszelf dagelijks sou kon afvra en wat ons sou kon help om hierdie woorde van Jesus om te sit in 'n leefstyl wat 'n uitwerking het op die mense met wie ons te doen het. Dit sou ons ook help om dit 'n leefstyl te maak, sodat ons kan leef in die styl van Jesus Christus. Die eerste vraag, liewe vriende, ken julle redelik goed? En ons leef daarmee, en ons het al baie met mekaar ook al daaroor gedeel. En die vraag is, waar het jy vandag vir God beleef? En julle hoor ons nou dat het uit aansluit by die eerste vier gedagtes van hierdie gebooie. Die tweede vraag wat ons vir ons dagelijks moet afvra is, wat het jy vandag op so'n manier teenoor ander mense gedoen? Hoe het jy teenoor ander mense opgetree, sodat jy hulle lewe en hulle omgewing vir hulle 'n beter leefwêreld maak? Dit is 'n gewoonte wat 'n mens moet aanleer. Elke dag beide vrae. Dit help ook geweldig baie as jy jou antwoord op die eerste vraag met vriende, met jou familie, met mense rondom jou kan deel. En weet julle wat? Dan dink ek weer terug aan daardie dogtertjie wat geleef het met die skoolbaadjie en dit wat binnenin geskryf was wat sê, "Be kind." Want God gee en stort sy hele hart vir my uit. En hy is deurentyd oral by my betrokke. En dan kan ek nie anders nie. Dan wil ek graag uit dankbaarheid leef. En ek wil ook graag kind wees teenoor mense rondom my. Thank you.
Jesus, alles gee ek u, wat ek is en het, en wat ek ooit sal wees. Jesus, alles gee ek u, wat ek is en het, en wat ek ooit sal wees. Ek gee graag vir julle hierdie inligting met die oog op 'n offergawe. Ons almal besef dat ons ook op hierdie stadium in ons seisoen van tiendes is. En daar word heel wat daaroor in die gemeentenuus geskrywe. So julle ook uitnooi vir ons gemeentekamp. Al die inligting is ook in ons gemeentenuus beskikbaar. En dan is dit natuurlik so dat ons ook vanoggend 'n erediens in die kerkgebou gehad het. En die 50 mense het vergroot na 'n moontlike 250 mense toe. Volgende week is belydenisaflegging. Ons wil julle nooi om almal daarvan deel te wees. En ouers, julle het Vrydag inligting ontvang oor 'n gesprek wat julle by die huis met julle kinders kan hê. Daar's ook 'n WhatsApp wat gestuur het. En geniet dit. Ontvang dan nou die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm.
Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee.